Good morning and welcome back to Plaas TV. The Expropriation Bill that was recently submitted to Parliament has received a lot of media attention and often for the wrong reasons. According to Theo Boshoff from Agbiz, this leads to the misconception that the bill's only purpose is to facilitate land reform. He sheds some light on this subject in an interesting interview with Lisa Roberts. Fridays won't be the same without our customary AECI Plant Health discussion, and in this morning's episode, Dr. Lawrence Jansen van Rensburg focuses on changes and challenges in the agricultural sector. But first, let's see what's happening in the news. Welkom by vandag se nuus. Die minister van Minerale Hulpbronne en Energie vir die Nasionale Energiereguleerders van Suid-Afrika of NERSA het die lisensie-aansoeke vir selfopwekkingsfasiliteite van meer as 1 megawatt en die verwerking daarvan goedgekeur. Hierdie goedkeuring beteken dat dit nie meer vir voornemende aansoekers nodig is om ministeriële goedkeuring te kry voor hulle aansoek by NERSA doen om 'n lisensie te bekom nie. Nicole Jansen van AgriSA gesels nou met ons hieroor. Ja, ek dink wat baie belangrik is dat landbou het 'n baie groot behoefte om deel te neem aan hernubare energie. Dit is al baie lank wat AgriSA voorloop om te onderhandel en druk toe te pas, sodat ons by 'n posisie kan kom waar landbou hulle eie krag kan opwek, self kan gebruik en aan die netwerk kan koppel. So hierdie is redelik in plek. Ons is besig om hard te werk om die prosesse vinniger te laat plaasvind, sodat van aansoek tot by dan die konnektering en die registrasie by NERSA dan baie vinniger kan geskied. So dit is reeds in plek. Wat hierdie aankondiging van die minister uniek maak, is dat die beperking wat daar op landbou was, wat jou grootte tot 1 megawatt beperk, nou opgehef is. Met ander woorde, landbou kan nou groter as 1 megawatt opsit. Verder meer wat belangrik is met hierdie aankondiging, is dat die minister sê dat jy hoef dan nou nie deur dieselfde prosesse te gaan as wat IPP's gaan, wat dan by die departement van energie, minerale energie sake moet aansoek doen te gaan nie. Hier kan jy direk na NERSA gaan. Dit is egter nodig dat hierdie projekte gelisensieer word, maar ten minste kan landbou dit sommer direk by NERSA doen en hoef nie deur die departement te werk nie. 'n Tweede belangrike beginsel wat met hierdie aankondiging aangespreek word, is dit begin voorsiening maak vir wheeling. Nou die Afrikaans, so dit weet ek nie, maar dit behels dat jy krag op een plek kan opwek, op die netwerk sit en op 'n ander punt gebruik. En dit maak 'n groot deur oop vir toekomstige privaat verhandeling van energie. Nou hierdie is aspekte wat nou deur die minister aangekondig is, maar hierdie reëls en regulasies is nog nie deur Eskom en NERSA ontwikkel nie. So ons moet onthou dat dit gaan nie oornag gebeur nie, maar ten minste by die minister gesê begin werk daaraan en begin dit in plek kry. Ja, landbou wil graag daaraan deelneem. Finansiering hiervan is 'n uitdaging en 'n groot deel van die kredietwaardigheid van landbou word dan opgeneem nou deur energieverskaffing en opwekking eerder as herbelegging in landbou. En dit is nogal vir ons problematies, maar ons werk ook daaraan om te kyk of ons kan oplossings kry hoe om dit beter te finansier. Huidiglik is die grootste beperking hoe daar nie 'n groter deelname aan dit is nie, is die lang tyd wat dit verneem van aansoek tot waar die proses afgehandel is. Ons sal hierdie prosesse moet vinniger en beter kry. Die tweede is ook dan binne Eskom self is daar nog baie uitdagings waarom aansoek te doen. Dit word nie meer by grid access gedoen nie. En dis is al die kundigheid wat opgebou is die afgelope jare dan nou nie meer beskikbaar vir landbou nie en word dan binne die Eskom-stelsel afgewendel na plaaslike vlak. En hierdie struikelblokke sal ook moet aangespreek moet word saam met die finansieringsuitdagings. En dan 'n derde een, jy bly nog steeds gebonde aan die vaste koste komponent van die Eskom rekening. En dit maak dat die winsgewendheid van die proses nog steeds onder druk is. En so dis die aspekte wat aangespreek word
om dit dan op 'n groter skaal, heeltemal 'n groter skaal uit te rol binne landbou. En so sê Nicole Jansen van Agri SA. Die bestuurder en wynmaker by Suid-Kaap Wingerde, Jan Rahiman, is onlangs tot die Windprou direksie verkies. Hy volg Neil Joubert op en sal dus wynprodusente in die Klein Karoo se nuwe stem op die direksie wees. Jandra is sedert 2013 aan die stuur van Suid-Kaap Wingerde en was voor dit verbonde aan onder andere Overex. Windprou verteenwoordig nagenoeg 2500 Suid-Afrikaanse wyndruifprodusente, kellers en wynverwante besighede. En in Nigerië het eiepryse die afgelope ruk die hoogte ingeskiet met die prys van 'n sak eie wat met bykans 200% gestyg het. Volgens 'n berig op Plaas blyk 'n toenemende vraag, oorstromings en 'n slegte opbergingssituasie die hoofoorsake hiervan te wees. Die prys van eie is normaalweg hierdie tyd van die jaar hoër, maar wissel in verskillende streke afhangend van die beskikbaarheid van die groente. En dis dan vandag se nuus. Ons gesels vandag met Theo Boshoff van Agbiz oor die onteieningswetsontwerp. Dit is seker tyd dat ons ook op Plaas TV hieroor gesels, nou dat die wetsontwerp voor die parlement gelê is. Theo, wat is die proses vorentoe? Is daar nog kans om insette te lewer? Ja, daar sal nog kans wees. Ek dink die rede hoekom die onteieningswetsontwerp nou spesifiek so baie in die media is eenvoudig omdat nou vir die tweede keer parlement toe gegaan het. Maar eintlik kom die wetsontwerp al van 2013 af. So dit was 'n lang proses wat gevolg was en dit was onlangs by Netlyk deur ook. Nou die konsultasieproses vorentoe is hy sal natuurlik nou in die portefeulje komitee vir openbare werke, bespreek word waar daar konsultasie sal wees. Dan moet die nasionale vergadering daarvoor stem. Dan sal waarskynlik in die NCOP ook weer konsultasies wees voor dit op die einde deur parlement is en voor die president kan teken. Wat is die doel van die onteieningswetsontwerp? Is dit regtig nodig? Ja, ek dink daar is 'n misverstand, jy weet, oor die algemene media, omdat mense dink dis die onteieningswetsontwerp nodig om te onteien. Jy weet maar eintlik jy weet in werklikheid daar's 150 verskillende wette wat reeds bestaan wat verskillende owerhede magte gee om te onteien. Wat hierdie wetsontwerp doen is dit sal jy weet sit neer 'n enkele proses sowel as 'n manier om kompensasie te bereken vir enige onteiening wat kan plaasvind in Suid-Afrika. So dit is tog nodig. Jy weet hierdie tipe wetgewing is wel nodig vir infrastruktuur en jy weet enige openbare werke eintlik wat so dit gaan weier as eenvoudige grondhervorming weet wat die jongste konnotasie natuurlik is. Ons het 'n huidige onteieningswet, maar hy kom terug van jy weet 1975 af. So vanuit prosesse sowel as die manier hoe kompensasie bereken is, sal waarskynlik nie nou nog jy weet die grondwetlik wees nie. Beteken dit dat die staat nou grond sal kan onteien vir herverdeling? Ja, dit is nogal 'n debatspunt in terme van hoekom het die staat nog nooit hulle magte gebruik jy weet om grond te onteien vir herverdeling nie. Want daai magte bestaan al van 94 af. Nou baie mense reken dit is miskien om nie die marke skrik te gee nie. Ander mense reken dit is omdat jy weet daar vraagtekens was oor die huidige onteieningswet en jy weet die huidige onteieningswet in terme van sal dit grondwetlik wees die prosesse wat gevolg is. So die staat sal natuurlik nou kan onteien jy weet na die wetsontwerp deur die parlement is, maar ek dink is uiters belangrik om te weet dat of eerder om te besef dat onteiening vir enige doeleinde sal altyd die heel laaste opsie wees. En daar is sekere bepalings in die wetsontwerp self jy weet wat dit voorskryf om te sê dan moet eers onderhandelings wees om die grond te probeer bekom en net indien jy weet die grondeienaar jy weet en die owerheid nie kan saamstem jy weet op 'n prys nie of eenvoudig as die eienaar besluit hy sal vir geen prys jy weet whatsoever verkoop nie, dan eers kan die staat gaan aan die punt van onteiening. Ons gesels vandag met Theo Boshoff van Agbiz oor die onteieningswetsontwerp. Moenie weggaan nie, ons gesels so 'n bietjie later verder. Goeiemôre kykers. In die weeklikse kommoditeitsmarkverslag kan ons sien dat beeskarkas vir al 2 grade verlede week weer onder die R50 per kilogram ingesak het en met 0,4% gedaal het.
C2 se pryse is egter op met 1.4%, terwyl speenkalvers ook ietwat goedkoper is. Wat skaapvleis aanbetref het die A2 karkasprys verder gedaal met 1.6%, terwyl die C2 karkaspryse ook skerp gedaal het met 3.4%, maar speenlampryse is effens op met 1.2%. Die varkvleis sit sy stygende tendens voort en is 1.2% hoër as 'n week gelede. Wat die wolveiling aanbetref, kon wolpryse nie die vorige week se styging volhou nie, en die wolmark het met 7.4% gedaal, terwyl die bokhaarveiling 0.5% laer was as die vorige veiling. Grane het egter hierdie week goed vertoon. Geelmieliepryse is 2.5% op, terwyl die koringprys met 1.1% op is. Oliesade aanbetref het sojabone en sonnebloem onderskeidelik met 0.4 en 1.4% hoër verhandel, terwyl die wisselkoerse dieselfde week 1.5% die rand teenoor die dollar gewen het en 1.2% gewen het teenoor die euro. NutriFeeds, die formule vir sukses. Welkom terug, ons gesels met Theo Boshoff van Agbiz oor die Onteieningswetsontwerp. Theo, indien grond wel onteien word, sal kompensasie betaal word? Ja, dis natuurlik, jy weet, die goue vraag, jy weet, en die rede hoekom dit so populêr nou in die media is, jy weet, tans. Nou die wetsontwerp, net die grondwet, praat nog steeds van 'n regverdige en billike vergoeding. So dit verander nie, jy weet, in terme van hierdie wetsontwerp nie. So hierdie wetsontwerp praat nie van geen vergoeding nie. Daar is nog steeds regverdige en billike vergoeding en dan moet 'n balans wees tussen die belange van die individu en die belange van die staat. Daar is wel hier klousule in, jy weet, ingebring en dit is waarskynlik hoekom jy weet hierdie wetsontwerp nou vir tweede keer deur die parlement gegaan het, want hy was gewysig na die hele onteiening sonder vergoeding debat ingekom het. En daar's 'n klousule wat sê 'n hof mag tot die beslissing kom dat dit regverdig en billik is om 0 kompensasie te gee. So dit sê nie geen vergoeding nie, maar dit sê baie belangrik dat dit 'n hof is wat moet besluit of 0 kompensasie regverdig is in die spesifieke omstandighede. En dit sal eintlik uiterste omstandighede wees waar dit is natuurlik moontlik dat dit kan gebeur, maar regtig uiterste omstandighede wat 'n hof tot daai beslissing sal kom. Maar dit is nie die staat self wat dit kan besluit nie. So beteken hierdie nou dat dit vir moontlike wysigings tot die grondwet kan lei? Ja, die wysigings in die grondwet is natuurlik 'n parallel proses wat ook aan die gang is, jy weet, maar interessant genoeg die onteieningswetsontwerp was opgestel met die bedoeling om te werk onder die huidige grondwet, sonder dat hy gewysig is. So of die grondwet werklik gewysig word, gaan geword of nie, dit is natuurlik 'n proses wat nog steeds in die parlement aangaan, sou waarskynlik nie 'n vreeslike groot invloed hê, jy weet, op die onteieningswetsontwerp nie. En eintlik sê die wysiging in die grondwet min of meer dieselfde ding. Dit sê nie daar sal 0 kompensasie wees nie, dit sê net 'n hof mag beslis dat in sekere omstandighede dit regverdig is vir 0 kompensasie. Nou, ons praat vandag met 'n paar grondeienaars, so wat is die grootste risiko vir hulle? Ja, die grootste risiko, soos ek sê, as mens kyk na die bestaande hofsaake wat mens het, die kans dat 'n hof tot die beslissing sal kom dat 0 kompensasie regverdig is regtig, jy weet, baie klein. Jy weet, die asset forfeiture unit van die polisie byvoorbeeld is een voorbeeld, maar dit is regtig uiterste omstandighede. So die grootste risiko vir 'n grondeienaar is dat hy eintlik homself na die hof toe moet wend om kompensasie te kry. Want die owerheid mag dalk natuurlik 'n aanbod maak vir 0 kompensasie en dan is die onus op die grondeienaar of die verbandhouer, jy weet, as hy natuurlik 'n bank is, om dit na die hof toe te vat, litigasie toe te gaan om regverdige kompensasie te kry. So dis eintlik die grootste risiko. Ons is natuurlik almal bekommerd dat daar dalk 'n wesenlike impak gaan wees op beleggings of in die besigheidssektor. Wat voorsien julle? Weens dit hang af hoe dikwels dit gebruik word. Want onteiening, omtrent elke staat in die wêreld mag onteien vir verskillende redes, maar dit hang af hoe dikwels, jy weet, en hoe gretig dit gebruik word. So eintlik hang die impak af van hoe suksesvol die vrywillige grondhervormingsprojekte is. Die plaaswerker trusts wat gestig word, jy weet, die vennootskappe, gemengde finansiering, hierdie konsepte wat ook nog op die tafel is, jy weet, baie van hierdie, ek dink, positiewe vrywillige aansporings vir grondhervorming. As hulle suksesvol is die kanse dat, jy weet, dat daar werklik, jy weet, op 'n groot skaal onteien word, bitterlik klein. So dan sal die impak klein wees, maar natuurlik die teenoorgestelde kan ook waar wees. Ja. Baie dankie vir jou tyd vanoggend. So sê Theo Boshoff van Agbiz en hy het vandag met ons gesels oor die onteieningswetsontwerp.
Standard Bank. Voluit vorentoe. AECI Plant Health. Unlocking nature's potential. In our next discussion with AECI Plant Health, we focus on changes and challenges in the agricultural sector. With me is Dr. Lawrence van Rensburg. Lawrence, we constantly hear that agriculture is an industry that's going through changes and challenges. What is the driver for these changes? Yeah, I think agriculture is in transition around the world. It's not a local issue, it's something globally. And because agriculture is such a resource-intensive industry, we are subject to all the constraints of a limited resource pool in this around the world. So when you think about global populations growing from 7 billion to 9 billion by 2050, estimates are that global food production has to more than double. So how do you find more land? We're already farming on all of the arable land that we currently have. So land is a restriction. We have a look at current practices. We already have degradation of our soils. So farmers have already extracted all the nutrients out there. Very often the soil structures have been impacted negatively. And so, the soils aren't able to sustain those crops. So we need to make some changes there. Agriculture is totally reliant on weather and water. So again, when you think about it, that agriculture probably accounts for more than 70% of potable or fresh water usage. Where does that extra water come from to be able to grow that additional crop? And then I think also, issues such as the environmental contamination that comes with agriculture. You have runoff, you have erosion, you have leachate from all your herbicides and pesticides into our groundwaters and so on. And I think maybe the cherry on the top is the unpredictability of climate change. So as a grower, how do you actually make yourself robust, and how do you create a buffer against those kind of environmental challenges and variability? And so, so the grower is faced with a huge number of challenges. And, he may be focused in a local area, but he's actually competing in a global market as well. So your input costs are not, or your selling price is not really determined by your own local input costs. It's determined by what's happening in the Ukraine or in the US or Brazil or somewhere else, So it makes the farmer's job really difficult. He's competing in a global stage. He's under massive pressure to change his agricultural systems, to create this sponge or this buffer to absorb some of these changes or challenges in the environment. So what is AECI Plant Health doing to address these challenges and changes, and have you got solutions to offer? Well, we certainly hope so. We certainly hope so. And I think, we're very fortunate. We have a massive footprint of crop advisors around the country. And so the beauty of it is these crop advisors are on the farm every day with the growers. So they are looking at the problems. They're trying to address and assist the growers, meeting some of these challenges. As AECI, our job is to ensure that these crop advisors are suitably trained, that they have products, that they have services, that they have crop programs, and where possible we can introduce new technology and things that make it simple to make this transition. Because I think agriculture really has been in confrontation with the environment. And we are saying that it's really important that if we want to have sustainable agriculture, we have to start working with the environment. And that's a massive mind change for the grower, for the crop advisor, and those changes don't come without risk. There's massive risk to change because agriculture, as you know, you're dealing with hundreds of variables at any one time. And so, if you start changing one thing, what impact does it have down that whole supply chain or that production chain? I think it's really important that we do it in a responsible way, that we don't increase the risk of the grower, and that we don't increase the financial risk of the grower as well. So throughout, what we've developed is a program called The New Way, where we're looking at working with the grower. We want to make sure that their soil health is as optimum as possible, so that nutrients are available, that the soil is conducive to biology, that biology can grow and sustain the crop. And once we've addressed the soil issues, we want to make sure that the crop is growing optimally.
because that way the crop is able to create it or switch on its own resistance mechanisms against pest and disease. And then, the third aspect that we address in our New Way program is ensuring the water optimization because it's a scarce resource. We want to ensure that the soil can absorb that moisture rather than run off. We want to create that sponge effect in the soil that can hold the water and make it available for a longer period of time. And then we also want to make sure that the farmer is not irrigating his soil. He's actually irrigating to meet the crop's needs. And that's a technology that we're introducing through our business. Well, that's the New Way from AECI Plant Health, addressing the transition, the changes and the challenges in agriculture. We thank Dr. Lawrence van Rensburg. AECI Plant Health, unlocking nature's potential. Netafone. Grow more with less. In Maandag se episode van Plaas TV sit ons weer die reeks oor die profiel van 'n misdadiger met Dr. Tersha Oosthuizen voort. Moenie die episode misloop nie. Geniet jou naweek, bly veilig en sien jou Maandagoggend 8uur.